Christus. Ons gaan aan met die boek van Jakobus. Ons skriflesing vind ons weer vir die tweede keer. Jakobus hoofstuk 2, ons lees daar vanaf vers 14 tot en vers 26. So ons het laas week het ons gepraat oor die belangrikheid van werke in my lewe. Alhoewel Paulus het duidelik maak dat ek nie deur werke gered kan word nie, daar is niks wat ek voor die Here kan doen wat my aanvaarbaar sal maak nie. Ek kan nie koeksisters bak nie, hoeveel koeksisters sal ek bak om my siel uit genade te red? Goeie mense, as ek sê ek is 'n goeie mens, moet ek besef dat die duivel sê ook, dat hulle is goeie mense, en kyk hulle sidder. Jakobus hoofstuk 2, daar vanaf vers 14, en dan gaan ons vanmôre aan. Wat baat het, my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie? Die geloof kan hom toch nie red nie. As daar nou 'n broeder of suster naak is en aan daaglikse voedsel gebrek het, en een uit julle sou vir hulle sê, gaan heen in vrede, word warm, word versadig, maar julle gee hulle nie wat vir die liggaam nodig is nie, wat baat dit? Net so is ook die geloof, as het geen werke het nie, in sigself dood. Maar iemand sal sê, jy die geloof en ek die werke, toon my jou geloof uit jou werke en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Jy glo dat God een is, jy doen goed, die duivels glo dit ook en hulle sidder. Maar, wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Is Abraham, ons vader, nie uit die werke geregverdig, toe hy Isaac sy seun op die altaar geoffer het nie? Sien jy, dat die geloof saamgewerk het met sy werke, en dat die geloof volkome geword het uit die werke? En die skrif is vervul wat sê, en Abraham het God geglo, en dit is hom tot geregtigheid gereken, en hy is 'n vriend van God genoem. Sien julle dan nou, dat die mens geregverdig word uit die werke en nie alleen uit die geloof nie. En is Ragab die hoer nie net so geregverdig uit die werke toe sy die boodskappers ontvang en met 'n ander pad weggestuur het nie? Want soos die liggaam sonder gees dood is, soos ook die geloof sonder werke dood. Vir die manne vir wie dit moontlik is, ek nooi julle staan saam met my, en dan soek ons die Here in gebed. Ons Hemelse Vader, in hierdie oggend is daar waarlik 'n loflied wat ons wil besing. En Here Jesus, is dit U naam. U naam, o Here, waar sonder ons niks is nie, waar sonder ons niks kan doen nie. Ons kom dankie, Here, vir U goedheid en U grootheid. U almag, wat ons deur en tyd deurdra. In tye wanneer die storms van die lewe kom en alles so onmoontlik lyk, Here, is daar 'n helder lig, en wanneer ons opkyk, Here, is dit altyd U. Ons kom dankie, Here, vir ons gesondheid. Die voorreg wat ons het om vanmôre hier te wees met 'n lewensasem in ons longe. Die vermoë om vanuit die woord te kan lees, dit te kan hoor, dit te kan interpreteer. Hoe wonderlik, Here, dat ons weet dat U in hierdie oggend ook so met ons wil praat. Here, as gemeente kom buig ons in dankbaarheid. Want waarlik, Here, daar is niemand soos U nie. En ons eer U. Ons bring U die lof en aanbidding van ons harte daarvoor. Ons kom dankie, Here, vir dit wat U in ons gemeente doen, dit waarmee U besig is. En wil ons net vra, Here, dat alles wat ons doen, mag dit U naam verheerlik, mag dit dien, Here, tot uitbreiding van die koninkryk.
En tog, Here, wil ons ons hartsbegeertes voor U kom oopmaak met die siekes op ons lys. Here, U ken hulle. U ken almal se omstandighede, van jonk Baba Liam en Baba Damien tot en met Rian en oom Barry. Here, wil U asseblief kom onderskraag. Ons kan nie in onsself vertrou nie, Here, ons het gesien, ons kan nie eens die dokters vertrou nie. Maar Here, ons roep uit na U, dat U daar sal kom aanraak. Ons bid vir ons pastorie, Here, ons kom vra vir ons kerkgeboue, en ook daar die wonderlike vooruitsig wat ons moontlik kan hê met die voortrekkers. Here, as ons die evangelie van Christus aan daardie kindertjies kan deel, wat 'n voorreg en 'n eer sal dit nie wees nie. Here, gebruik ons as instrumente daarvoor. En op die mees belangrikste punt, Here, waar ons nou uit U woord gelees het, Here, wil ons nie voortgaan, Here, as U nie die leidsman is, as U ons nie voorloop en dat U self hier die skrif van ons kom verklaar nie. Ons ook om vra ons, Here, dat U in ons harte sal werk, Here, dat U met ons sal kom praat, en Here, dat dit sal dien tot eer en verheerliking van U naam. Baie dankie, Here, vir U goedheid. Baie dankie, Here, vir U guns. Dankie, Here, dat ons kom kan vra, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart welbehaaglik wees voor U, my rots en my verlosser. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan die geskenk van God ons hemelse Vader. Dit word ryklik vermenigvuldig in Christus Jesus sy Seun deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ons wil weer die aandag vestig op daardie vers 26 wat sê, want soos die liggaam sonder gees dood is, so is die geloof sonder die werke en dood. En na aanleiding van dit gaan ons aan met ons tema kopkennis versus hartkennis deel 2. Ons het laas gepraat oor die gevaar daarvan om jou geloof te baseer op kopkennis. Dit wat ek hier in my kop hou, daardie leebelydenis, daardie dat ek sê, ja, ek glo, maar die werke, die uitwerking daarvan in en deur my lewe na uitwaarts, word nie gesien nie. En nou gaan Jakobus verder, en hy wil nou 'n ander gedagte, die gedagte van lewendige geloof, wil hy nou ook so aan ons kom toon. Nou, ek weet nie wie van u al so bevoorreg was nie, ek was nog nie, ek sien nog uit daarna, om eendag trein te ry. Want iets wat ek wil, ek is nie so seer geïnteresseerd in die trein nie, maar daar is 'n persoon wat werk op die treine, vir wie ek eintlik na uitsien. In die flieks en in die films, sien jy altyd hierdie onbeskofte ou oomie met geen maniere wat altyd daar in 'n kamertjie inloop en die mense so uitkyk en dan vra hy net karkie. Jy het al daai ouens gesien. Onbeskof. Dit is vir my merkwaardig hoe dat daai ou nooit inkom en vra hallo julle, hoe gaan dit met julle nie. Hy doen dit nooit. Hy loop nooit daarin en vra hoor hierso, is julle rit tot dusver gemaklik nie? Daai man het geen behaag daarin wat se werk jy doen, waar jy vandaan kom, waarheen jy op pad is. Hy het geen interest in dit nie, niks. Hy wil niks van dit weet nie. Ek vind nooit dat hy vir enige iemand vra, wat se sport doen jy? Wat se sport het jy gedoen? Hy vra nooit vir die mense, hoor hierso, hoe groot is jou huis? Wat se tipe kar ry jy? Niks nie, hy is net nie geïnteresseerd daarin nie. Hy kom by geen persoon en vra vir hulle, hoor hierso, wat is jou grootste prestasie in die lewe? Wat het jy al bereik? Hy vra dit net nie. Nou kyk, ek wil nou die ou wees wat anders is. Jy weet wanneer hy my nou kom vra, Karkie, want ek vir hom kan vra, oom, hoe gaan dit met jou? Net om te sien wat hy gaan doen.
En nou weet ons ook, né, dat wanneer daai oom inkom en hy vra kaartjie en ek het nie 'n kaartjie nie, is ek vet in die moeilikheid. Maar daai oom gaan my dan eers nie like nie. Hy gaan dan eers nie van my hou nie. En toe ek nou so 'n bietjie gaan navorsing doen, dit by voorbereiding, dit het my nou redelik op 'n sidetrack gevat. Wat gebeur op 'n trein as jy nie 'n kaartjie het nie? Ja, oor aan gedink. Ja, by die venster uit. dit sal baie interessant wees. Daar's 'n paar maniere wat hulle jou straf. Die een hoe hulle jou straf is net by die volgende stop, dan forceer hulle jou om af te klim. Die een wat ek baie van gehou het, was dat hulle gee jou daardie rit verniet. Reg? En as jy by jou bestemming kom, dan gee hulle jou nog 'n rit verniet. Waar hulle die polisie bel en hom kom haal. Jy weet, en dan kry jy nou nog 'n rit na dieselfde toe en dis alles vir free. Jy betaal vir niks. En dis 'n groot kans wat ons vat wanneer ons nie die kaartjies wil koop nie. Jy kan kaartjies vervals. Hulle het dit al gewys sodat hulle kaartjies vervals en hieroor en daaroor. Jy kan jou identiteit verander en dan kan ek sê ek is Piet en nou het ek 'n kaartjie van Piet en jy weet nou moet ek my ID vervals en my drywerslisensie vervals en deur al daai moeite gaan net om 'n tipe van 'n kaartjie te hê om vir daai ou voor te hou wanneer hy vir my kom vra. Kaartjie. Ek kan probeer wegkruip. Om te hoop dat ek kan saamry. Myself vermom. Maar die risiko in al hierdie gevalle is regtig baie hoog. Dit is eintlik net beter om die geld te spandeer, die regte kaartjie te koop en met die regte kaartjie op die trein te kom en wanneer daai oom vir my kom vra kaartjie, om net die kaartjie te gee en aan te gaan met my rit. Want jy sien, wanneer ons daai treinrit en alles saamvat, gaan alles oor een ding. Die kaartjie. As jy die regte kaartjie het, het jy niks om oor te komer nie. Jy kan die rit geniet, jy kan agteroor sit. Ek vir jou koeldrank koop en die mooi berge en al daai mooi klas van goed kan jy net geniet. Daar sal geen vrees binne jou wees vir wanneer daardie onbeskofte man die kamertjie binnekom en op jou skree, kaartjie, geen vrees nie. En wanneer ons dit in ag neem, is dit nodig dat ons sal insien dat geloof eintlik ons kaartjie is op reis na die ewigheid. Geloof is ons kaartjie op reis na die ewigheid. En nou is dit baie belangrik dat ons sal besef dat daar wel daar's baie ander kaartjies ook daar buite in die wêreld te koop. Daar is verskillende kaartjies wat 'n mens kan bekom. Maar daar is net een kaartjie wat saak maak en dit is die regte een. Die een wat deur daardie kondukteur man aanvaar sal word. Die een wat hy gaan aansien as hulle sin, as eg. Ek kan nie met 'n kaartjie op die trein klim wat ek self by die huis ontwerp en geprint het. En wanneer daai oom nou vir my kom vra kaartjie, nou gee ek vir hom my Canva PowerPoint projekkie wat ek by die huis gedoen het nie. Ek sal daarvan hou om daai man se gesig te sien wanneer hy my kom vra kaartjie en ek gee vir hom 'n kaartjie van die Blou Bulle se game Saterdag. Kyk wat doen hy. Hy kom vra vir my kaartjie en jy gee vir hom British Airways vlugkaartjie. Hy sê, hier is oom, hier is my kaartjie. Wat gaan hy doen? En nou met ons reis na die ewigheid, want ek het nog steeds nie die ou ontmoet wat vir ewig leef nie, ek het nog steeds nie die ou ontmoet wat nie sal sterf nie. Het ek ook 'n kaartjie nodig, wat voor God aanvaarbaar gaan wees. Want eendag gaan ek voor hom te staan kom, en hy gaan vir my vra, wys my jou kaartjie. Wat gaan ek kom wys?
Romeine 3 vers 21 en 22 sê, maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig, die geregtigheid, naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus, vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. So wat is die kaartjie? Die kaartjie is daardie geloof in Christus. Maar nou is daar 'n baie belangrike aspek wat ons moet raak sien. En dit is daai. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar. En geliefdes, daardie geregtigheid van God word geopenbaar in die sin om te sien hoe eg my geloof voor God is. Nie almal wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van God nie. Ons het dit laas week hanteer. Wat beteken dit? Dit beteken dat ek gaan nie voor die Here staan met die blou bulle se game se ticket van Saterdag en dit voor sy aangesig wys en vir hom probeer oortuig dat op grond van dit wat ek gedoen het, dat dit nou aanvaarbaar moet wees van hom nie. Dieselfde met my eie Canva wat ek ontwerp het, my werke, Here, kyk na my, Here, dit wat ek gedoen het, ek's 'n goeie mens, ek. Die Here sal dit nie aansien nie, dis nie 'n egte kaartjie nie. Dis nie 'n egte kaartjie nie. Geregtigheid is dit, geliefdes, wat my geloof lewendig maak. Dat die geregtigheid wat die fokus van hierdie kopkennis, dit wat ek hier in my kop het, afskuif hier na my hart, dit word lewendig daar en dit word deur my lewe geopenbaar aan die wêreld daar buite. Geregtigheid nie meer gevind in die persoon self nie, maar in die wil van God vir my. Want ons weet, dit is die wil van God, julle heiligmaking, en dan weet ons ook, dat Paulus het ook geskryf, sonder die heiligmaking, sal niemand God sien nie. Want jy sien, sonder daar die vrug van heiligmaking, sonder daar die werke, wat die heeltyd in my lewe gedoen word, waarna ek streef, daar die heiligheid, nie daai lewebelydenis, waarvan ons laas week gepreek het, of gepraat het, jy weet, ek sê, ek is kind van God, daardie man het gesê, ek is 'n Christen, maar ek vloek. En nee. Ek is 'n Christen, maar ek's alkoholis. Nee. Want dit wat ek verklaar, en dit wat ek doen, moet deur God, na die geregtigheid, van hom kom, sodat hy vir my die regte kaartjie kan gee. Dat help absoluut niks, ek probeer iets aftrek van die internet, en ek print dit daar self, en nou gaan ek na die Here toe, en ek sê, Here, kyk wat het ek gedoen. Dis nie waaroor dit gaan. Is die geregtigheid van God besig om my lewe te leef? Want kyk wat skryf Jakobus. Hy sê, maar wil jy weet, o nietige mens, dat die geloof sonder die werke dood is? Die geloof sonder heiligmaking is dood. Geloof sonder die afsterwing van sonde in my lewe is dood. Geloof sonder 'n getuienis daar buite in die wêreld is dood. En geliefdes, as die lewe van 'n persoon nie toon dat die geregtigheid van God in hom woon nie, behoort so 'n persoon werklik na te dink, want die kans is groot dat so 'n persoon die verkeerde kaart het. Onthou wat het die Here gesê? Hy het gesê, wees heilig, want ek is heilig. En in sy heiligheid vind ons sy geregtigheid. Dit wat hy vir ons in gedagte het. Dit waarna hy toe wil hê ons moet streef. Dit wat hy wil ek moet bereik, naamlik gelykvormig te word aan die beeld van Christus. As ek nie elke dag meer en meer gelykvormig word aan die beeld van Christus nie,
is my geloof dood? Sit ek met 'n verkeerde kaartjie? Sal ek die koninkryk van God nie kan ingaan? En ons kan dit nog verder vat. En ons kan nou redeneer. Ja, maar dominee, geloof is onsigbaar. Dis nie iets wat ons kan sien nie. Dis nie iets wat ek kan aanvat en kan proe en al leer die klas van goed nie. Maar net soos wind, onsigbaar. Ons kan die wind nie sien nie. Ons weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. Maar die wat ons wel kan sien van wind, is die resultaat. Kyk net na 'n tornado, daai wind kom verby, dit vernietig en verwoes alles. En geliefdes, ons geloof behoort soos die wind te wees. Maar alhoewel die Here dit nie kan sien nie, die resultaat in my lewe, dit wat geloof kom doen het terwyl dit deur my lewe beweeg, daardie resultate behoort in my lewe sigbaar te wees. Hebreërs waarsku ons, hy sê, maar die regverdige sal uit die geloof lewe en as hy hom onttrek, het my siel geen welbehae in hom nie. Wat sê hierdie vers? Hierdie vers sê dat as my geloof dood is, as ek myself onttrek van die Here, geliefdes, as ek dinge in my lewe toelaat wat van die Here nie welbehaaglik is nie, waarvan hy nie hou nie, dit waarvan hy ons waarsku hier in sy woord, sê God, het my siel geen welbehaag in hom nie. Geen. Dit sal dieselfde gesig wees, geliefde, as daardie kondukteur op die trein wanneer ek vir hom die blou bilkaartjie oorhandig. Hy het geen welbehaag dit nie. Hy het geen nut vir daai kaartjie nie. Dit beteken vir hom niks. En net so wanneer my geloof dood is, wanneer my geloof hier in my kop is om te sê, ja, ek glo, ek is 'n Christen, ek is hierdie pragtige mens, maar ek vloek en ek hoereer en ek beskinder en al hierdie klassiek sondes, as ek het so kan noem wat die Bybel ons van, is my geloof dood en God het geen welbehaag in my nie. Dit behoort jy in my hart te wees. Dit behoort sigbaar te wees. En in die eerste gedeelte van ons teks het Jakobus vir ons kom toon wat die valse geloof was. Daardie leebelydenis, valse deernis, daardie vlak oortuigings. Maar nou, om sy punt te maak van wat lewende geloof behels, kom hy en hy bied vir ons twee illustrasies. Eintlik drie, maar ons gaan fokus op die twee. Aangesien hy drie elemente of kenmerke van dooie geloof gehad het, het hy hierso ook drie illustrasies van lewende geloof. En geliefdes, wanneer ons nou hierdie eerste een hanteer, wil ek waarlik vir u sê, vir u vra, dat u waarlik sal terug aan Genesis toe en weer daar die verhaal gaan lees. Jakobus skryf en hy vra die vraag, is Abraham ons vader nie die werke geregverdig toe hy Isak sy seun op die altaar geoffer het nie? Nou vra hy, sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke? Kan jy dit sien? En die skrif is vervul wat sê, en Abraham het geglo en dis hom tot geregtigheid gereken en hy is 'n vriend van God genoem. So die eerste voorbeeld wat Jakobus kom toon aangaande ware geloof, lewendige geloof, 'n geloof wat in die hart heers, soos die van Abraham. En nou is dit baie belangrik dat ons sal let op daardie vers wat sê Abraham ons vader. Hoekom maak hy so baie klem? Paulus, ek dink is in Romeine 4, praat hy ook van Abraham ons vader. En jy sien, in sigself is vir Abraham die vader van alle gelowiges. Abraham, liewe vriende, is die model. As jy wil weet hoe geloof moet lyk, hoe gehoorsaamheid moet lyk, hoe 'n man van God moet lyk, gaan kyk na Abraham.
Was hy perfek? Nee. Glad en al nie. Het hy foute gemaak? Baie. Maar wat was die kern van Abraham se geloof? In sy menslikheid het hy foute gemaak. In sy menslikheid het hy geval. Maar elke keer het hy homself bekeer en teruggedraai na die Here toe. En die pad saam met die Here gestap. Hy is ons model. Hy is die voorbeeld gestel om in God te glo. Die eerste groot klassieke en antieke illustrasie van reddende geloof was Abraham. Galasiërs 3 vers 7 sê, julle verstaan dan, dat die wat uit geloof is, hulle is kinders van Abraham. En nou baie belangrik moet daar gelet word op Jakobus se stelling, dat Abraham geregverdig is uit die werke. En dit maak nie sin nie, want die hele tyd verkondig ek en ek sê vir julle, dat werke sy jou nie red nie. Maar nou sê hier die vers dat hy is geregverdig daaruit. Die vraag wat ons onsself net moet vra, is wat beteken dit om geregverdig te wees? Wat beteken dit om geregverdig te wees? Jy sien, om geregverdig te wees, beteken dat ek is in 'n posisie waar ek reg is met God. Soos wat Paulus geskryf het, ek is my van geen ding bewus nie. Paulus het gesê, gaan lees jou Bybel en kyk na my lewe. En wanneer jy die Bybel vergelyk met my lewe, sal jy in my lewe, heidiglik, waarvan ek nou bewus is, niks fout vind. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef deur my. Dis wat Paulus gesê het. En dis wat het beteken om geregverdig te wees, om reg te wees voor God. En geliefdes, dis iets wat ons nie kan maak nie. Dis nie iets wat ons kan fabriseer nie. Ek kan nie op Canva gaan en my lewe gaan regstel daarso en 'n mooi PowerPoint en 'n videoetjie en al hierdie klas van goed en dit vir julle kom voorhou en sê op grond van hierdie video wil ek nou vir julle sê ek's geregverdig voor God nie. Nee. Dis nie hoe dit werk nie. En met dit saam kom Jakobus nou en hy vat dit terug na Genesis toe. Hy sê as julle dit nou wil raak sien, dan kom ons kyk na Abraham en wat hy gedoen het en hoe hy die situasie hanteer het. En ek wil hê ons moet teruggaan en werklik waar ook gaan kyk wat het daar gebeur. Kyk na vers 20, hoofstuk 22 vers 1. Hy sê na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel en aan hom gesê Abraham en hy antwoord hier is ek. Baie belangrik dat ons sal hê dat die Here sê daar het Abraham op die proef gestel. Hy het hom getoets. Die Here het vir Abraham getoets. Dit was 'n toets om die realiteit van sy geloof te demonstreer. Hier was Abraham se kans nou. Die Here sê vir Abraham, Abraham, en hy antwoord, Here sê ek, en die Here sê vir hom, hier kom 'n toets om te sien of jy werklik lief is vir my. Die Here roep Abraham en hy antwoord dadelik, Here sê ek. En die Here sê toe vir hom, toe sê hy, neem jou seun, jou enigste wat jy liefhet, Isak, en gaan na die land Moria en offer hom daar as 'n brandoffer op een van die berge wat ek jou sal aanwys. En is dit nou kosbaar om te sien daar die woorde van die Here, hoe dat die Here dit nou kom invryf. Let daarop. Die Here is besig om Abraham dik te toets. Hy sê vir hom, neem jou seun, jou enigste, Abraham, jy het net een, maar neem daai enigste seun, daai een wat jy so lief het, sê die Here vir Abraham. Sê nie, hierso kom baie tyd vir Abraham om uit te tree en verskonings te soek en, jy weet, om te sê, nee, ek gaan nie, want hy is by enigste, nee, ek gaan nie, want hy is die ene waarvoor ek lief is. En die Here sê vir hom, neem hom na Moria en gaan offer hom daar. Dis wat die Here sê. Gaan doen dit. En Abraham vertrou met die belofte van die Here. Onthou, want die Here het vir hom beloof en vir hom gesê dat jou nageslag sal wees soos die sterre op die in die lig en soos die seestrand. En nou sê die Here, die enigste manier hoe jy dit kan verkry, jy gaan offer dit. Isak 15 jaar oud op hierdie tydstip 50 jaar nadat Abraham daardie belofte gekry het en die Here sê vir hom, daai enigste seun gaan offer hom.
En ek kan myself nie indink wat Abraham moes gedink het nie. Wat deur sy kop gegaan het nie. Want onthou, Adam was ook getoets, né? Adam was ook getoets, maar sy liefde vir sy vrou het gemaak dat ons sit in die sondige wêreld waarin ons nou sit. Sy liefde vir sy enigste vrou het gemaak dat hy gesondig het voor God. En Abraham is in geen ander posisie as Adam nie. Sy enigste, die een waarvoor hy lief het. En geliefdes, dink net vir jouself, wat moes hy van die Here gedink het? Wat moes Abraham in daai oomblikke van God gedink het? Nog nooit het die Here 'n menslike offer gevra nie, want dit is moord. Ons kan nie anders daarna kyk nie. En nou hierdie God wat ek kan bid, hierdie God in wie ek alles toevertrou, hy verwag van my om moord te pleeg. Hoe kan die Here dit doen? Wat moes Abraham gedink het van God se aard? Sy geaardheid. Wat moes hy gedink het van God se waarheid, sy getrouheid? Maar wat doen Abraham? Het hy gaan stry? Het hy met God geargumenteer? Vers 3 sê, daarop het Abraham die môre vroeg klaar gemaak en sy esel opgeslaan en twee van sy dienaars en sy seun Isak saam met hom geneem. En hy het hout gekloof vir 'n brandoffer en opgestaan en na die plek gegaan waar God vir hom aangewys het. Dadelik. Daar die volgende môre vroeg kry alles bymekaar en hy sê vir sy seun en vir sy dienaars, kom ons gaan soontoe, ons gaan. Hy vra nie, dadelik. En nou vers 4 en vers 5. Op die derde dag, vir 3 dae lank loop hy met hierdie gedagte dat hy sy seun gaan offer. Vir 3 dae lank, dit sou my as pa mal gemaak het. Op die derde dag toeslaan Abraham sy oë op en sien die plek van ver af. En Abraham sê aan sy dienaars, bly julle hier met die esel. Ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid en dan na julle teruggaan. Kosbaar. Die eerste keer wat ons die term aanbidding kry, ons gaan daarheen gaan om te aanbid, is hierso. Wat is aanbidding? Aanbidding is mos hef jou hande na bo, sing halleluja en al die klas van God. Dis hoe ons aanbid. Wat die wêreld ons leer. Nee. Aanbidding is gehoorsaamheid aan God. En geliefdes, as ek geloof in die Here het en my geloof is lewendig, dan sal ek hom aanbid, maak nie saak wat hy van my vra nie. En kyk sy geloof. Kyk wat sê hy vir sy dienaars. Hy sê vir hulle, ek en die seun wil daarheen gaan om te aanbid en dan na julle terugkom. Abraham sê dit. Ons gaan soontoe, ons gaan daar aanbid en daarna sal ons terugkom. Waar is sy geloof? Sy geloof is daarin gevestig dat hierdie God wat hierdie ding van my gevra het, alhoewel ek dit nie kan verstaan nie, weet ek dat vir hom is daar niks onmoontlik nie. Hy het geweet dat as ek my seun doodmaak, as ek my seun offer, dat dit moontlik sal wees dat God hom weer uit die dood na die lewe toe sal kan bring. Het God dit al gedoen? In Abraham se tyd? Waar 'n lewe opgerig is? Ja, met Isak. Daardie geboorte van Isak was in sigsaam verwonderwerk toe die vrou aan hom geboorte gegee het wat na die reël van die natuur dit lankal al verby was. Die onmoontlikheid God bewerk. Abraham het dit aangeneem, hy het geweet, hy het gevat en hy het gaan doen dit wat God van hom vra. En nou lees ons daardie hartseer waar hierdie seun langs sy pa vra vir hom sê, maar pappa, om jy weet, ons gaan nou soont om dan gaan aanbid, hier is die hout, hier is die vuur, maar waar's die lam? En Abraham sê, God sal voorsien. God sal self voorsien. In vers 8 lees ons, en Abraham antwoord, God sal vir homself die lam vir die brandoffer voorsien, my seun. So het hulle twee dan saam geloop.
En daar op die berg maak hy sy seun vas, hy sit hom op die altaar, reg om sy enigste, die een waarvoor hy lief is, dood te maak, totdat daar die engel uitroep en vir Abraham sê stop, en met dit saam, daar verkry hy die offer wat die Here voorsien het, 'n ram wat vasgesit het in die bos. En geliefdes, baie mense sal glo dat Abraham mal is, dat hy mal is om so iets te doen. Baie mense sal dink dit is absurd om die Here te vertrou vir dit wat, vir wat Abraham God vertrou het vir. Maar geliefdes, ons kan hierdie brief wat Jakobus hier skryf net so toepas op Abraham se lewe. Hy het geweet wat het is om te vertrou in beproewings. Onthou jy die eerste boodskap? Die beproewings wat van buite afkom? Hy het geweet wat het is. Want toe hy in die land gestaan het en daar kom beproewings van buite, die hongersnood, wat doen hy? Hy hardloop na die Egiptenare toe en hy val die toets. Die versoekings wat in sy lewe opgeheers het, het geval toe hy met Hagar gemeenskap gehad het. Hy het geval. Hy het geweet wat het is om 'n dader van die woord te wees. En met dit saam het hy gegroei. Geliefdes, die Here was nie vir Abraham kopkennis nie. Die Here was vir Abraham nie iets wat hy hier in sy kop rondgedraai het nie, maar eerder hier in sy hart. En dit het uitgesproei na buite. Hy het gegroei in sy verhouding met die Here. Hy het gegroei in God se karakter en hy het God se karakter waarlik geken dat hy op hy plek kon kom waar hy sy enigste seun kon offer. Dis hoe goed hy God se karakter geken het. Hy het die Here geken as die een wat nooit sal terugdraai van 'n belofte nie. Hy het die Here geken as die een vir wie niks onmoeilik is nie. Hy het klaar geweet hoe die Here Isak uit die dood kan opwek. Hy het geweet. En Jakobus sê, dit is waar Abraham geregverdig is deur die werke voor die hele kykende wêreld. Duisende, duisende jare nadat Abraham daardie kosbare daad gedoen het deur om God te vertrou, lees ons dit nog steeds. Voor 'n kykende wêreld, vir almal om te aanskou, vir almal om te sien, vir almal om as 'n voorbeeld na te jaag. Geregverdig deur geloof in God. Geregverdig deur werke in die grootste daad van menslike opoffering van sy kant. En ek bedoel nie die offer van Isak nie. Ek bedoel die offer van Abraham. Want sy hele lewe was hy 'n man van geloof. Hy het sy lewe neergelê en vir die Here gesê, ek vertrou op U. That's it. En hier was sy hoogtepunt. En weer eens, hy was nie perfek nie, maar daar was in sy lewe 'n patroon van glo God wat uitgeloop het op hierdie ongelooflike daad van vertroue, waar die lewe van sy seun sou geneem het en geglo het dat God hom selfs uit die dood kon opwek. Al was daar nog nooit 'n opstanding op daardie punt nie. En nou sê Jakobus in vers 22, sien jy, kan jy dit sien? Sien jy dat die geloof saamgewerk het met sy werke en dat die geloof volkome geword het uit die werke? Wat ons hier sien, is Abraham met die regte kaartjie. Sy kaartjie is eg. As jy hom in die lig gaan hou, ga jy die watermerk en die stamp en al die digits en al daai goed ga jy sien, want is eg. Die kondukteur, naamlik God, het sy kaartjie aangeneem en gesien, dit is eg. Nie hier wat hy in sy kop verklaar het nie, maar hier waar hy in sy hart gedoen het. Dit wat hy daar gedoen het. Sy geloof in die Here en met dit alles saam hoe hy die regte kaartjie vir die Here gaan toon het. En geliefdes, in hierdie tyd kan ons net die vraag afvra, kan dit in jou lewe gesien word? Kan dit in jou lewe gesien word dat jy die regte kaartjie het, die kaartjie van die geregtigheid van God in jou lewe? Kan dit gesien word? Dit wat jy doen, dit wat jy sê,
die manier waarop jy dink, die manier waarop jy handeling, plaas jou geloof in God. Ek is 'n Christen, maar ek vloek, ek twyfel jy's gered. Dink jy sit met 'n verkeerde kaartjie. Die blou bille gaan jou nie red daarbo nie. Alles saam. Ons handelinge. Daar is net een kaartjie. En wanneer ons voor God staan, gaan daardie kaartjie of aangeneem word, of ons kaartjie sal verwerp word. Ons gaan nou maar sien. Want as ek verkeerd is, geliefdes, as ek verkeerd is, as Marco Labuskagni nie vandag verkeerd is, dan het die wêreld daar buite en julle almal hier saam niks om oor bekommer te wees nie. Waarlik. Maar as ek reg is, as ek reg vir die skrif reg verstaan, dan het die wêreld daar buite baie om oor te stres. Regtig baie. Vers 24 sê Jakobus, sien julle dan nou dat die mens geregverdig word uit die werke en nie alleen uit die geloof nie. Wat Jakobus daar sê is, dit help nie, ek sê net, ek glo. Wat doen ek? Hoe wys ek dit? En tweedens, sien ons die tweede illustrasie is daai van Rahab. Jakobus sê, en is Rahab die hoer nie ook net so geregverdig uit die werke toe sy die boodskappers ontvang het met 'n ander pad weggestuur het nie? Belangrik dat ons sal let is dat daai woorde nie ook net so verwys terug na Abraham. So Jakobus sê hierso, op die wyse wat Abraham geregverdig is, hierdie kosbare geloofsman, sê hy hier intedeel dat daardie verlossing is ook beskikbaar vir 'n hoer. Wat hy daar sê. Hy kies juis 'n ander persoon, omdat sy so merkwaardig anders is as Abraham. Abraham was 'n Jood, Rahab was 'n heiden. Abraham was 'n goeie man, Rahab was 'n bose vrou. Abraham hierdie edele Galdeer, Rahab 'n vernederde Kanaaniet. Abraham was 'n groot leier, Rahab 'n algemene volgeling. Abraham aan die boepunt van die sosiale orde, Rahab heel onder. Kan ons die genade van God in dit raak sien asseblief? Dit maak nie saak hoe ver jy van die pad afgedraai het nie. Dit maak nie saak hoe sleg jy dink as mens jy kan wees nie. Vir hierdie hoer was daar verlossing, sy kon geregverdig word, en geliefdes vir ons ook. Elke moontlike kontras wat ons tussen hierdie twee kan vind, daar's nog baie meer waarna ons kan gaan soek, maar elke liewe kontras word vernietig in Christus. Abraham, die begunstigde van goddelike leierskap en goddelike leiding, Rahab hierdie totale heiding, Abraham het 'n direkte openbaring van God ontvang, Rahab slegs 'n baie indirekte openbaring van God. Maar wanneer jy Hebreërs 11 gaan lees, en dit is so kosbaar, al die geloofshelde, die Bybelse Hall of Fame, wie se name kry jy daar? Abraham en Rahab. Wanneer jy die geslagslyn van Christus gaan lees, wie se name kry jy daar? Abraham en Rahab. Kosbaar is dit nie. Kosbaar is dit nie. En toe die manne van die Here by haar gekom het, daar in Josua, ook 'n kosbare verhaal om te lees, en hulle gevrees het vir hulle lewe, lees ons daar, en aan die manne gesê, ek weet, dis nou sy wat aan die woord is, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het, en dat die skrik vir julle op ons geval het, en dat al die inwoners van die land vir julle bewe, want ons het gehoor dat die Here die water van die Skelfsee voor julle by julle uittog uit Egipte laat opdroog het, en wat julle die twee konings, van die Amorite, Sion en Og, oor kan die Jordaan aangedoen het, en dat julle hulle met die banvloed getref het. Toe ons dit hoor, het ons harte gesmeld, sodat daarby niemand enige moed meer oorgebly het teenoor julle nie, want die Here julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde daar. Sien u hoe sy die verklaring maak hier in haar kop?
Hy is die God van die hemel daarbo en op die aarde hieronder. En nou gaan dit van haar kop af na haar hart toe en dit leef so dat sy die manne van God wegsteek teenoor haar eie volk vir wie sy doodgemaak kan word en sy stuur hulle weg met 'n ander pad. Al maak my mense my dood, ek sal staan vir die God van die hemel van die aarde. Toe daardie vrou geglo het, was sy geregverdig voor God. Sy het geglo dat God die ware God is. Sy het geglo dat God die God van wonderwerke is op grond van dit wat hy vir sy volk gedoen het. Sy het geglo dat God die God van mag was wat die Amoritiese konings verslaan het. Sy het dit alles geglo. En is vir haar toegereken vir geregtigheid. En in daardie stadium is sy geregverdig deur haar geloof. En daardie geloofs verdediging is toe geopenbaar in Jakobus vers 25, toe sy die boodskappers ontvang en hulle weer met hulle ander pad wegsteek. So weer dieselfde idee. Hierdie vrou het die waarheid geglo, is vir haar geregtigheid toegereken, en toe haar geloof op die toets moet kom deur werke, en sy het 110% geslaag. Toe sy die geleentheid gekry het, die enigste geleentheid wat sy ooit in haar lewe gehad het, om iets vir God te doen, het sy haar geloof in God gaan demonstreer. Geliefdes, wat se soort werke bevestig ware verlossing? Word ek verlos om na die kerk toe kom? Nee. Word ek verlos omdat ek my Bybel lees? Nee. Word ek verlos wanneer ek vir die kerk koeksusters bak? Nee. Glad nie. Want daar staan nie, en sy het oorgegaan en God aanbid nie. Daar staan nie dat sy kerk toe gegaan het of haar Bybel begin lees het of al dit. Dit staan nie dan. Dit sê nie van Abraham dat hy 'n altaar gaan bou het en God aanbid het nie. In beide gevalle, in albei gevalle, was die sigbare regverdiging van hulle geloof, dit wat hulle op die spel geplaas het deur om aan God te vertrou. Abraham wou 'n groot nasie gewees het. Hy het dit op die spel gaan plaas as 'n demonstrasie van sy geloof in God. Dieselfde met Rahab. En met dit saam moet ons die waarheid raak sien van die Here Jesus toe hy gesê het, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want dit gaan nie oor my nie. Dit gaan nie oor ons nie. Dit het in sigself nog nooit oor ons gegaan nie. As u nie bereid is om jouself te verloën, kan jy nie kind van God wees nie. Abraham het homself verloën. Rahab het haarself verloon. Maak nie saak wat die wêreld sou sê nie. Hulle het gestaan wat vir dit en wat reg is. En nou sluit Jakobus af en hy sê, want soos die liggaam sonder gees dood is, soos die geloof ook sonder werke dood. Jakobus sê, kyk na jouself. Kyk na jouself. Dan staan 'n bietjie in die spieël en kyk na jouself. Wat van jou? Het jy dalk geloof sonder gedrag? Soos 'n Formule 1 drywer wat nie inkom, wat nie weet hoe om 'n kar te bestuur. Geloof sonder werke. Glo jy dalk, maar jy is nie gehoorsaam aan die Here nie. Sê jy dalk dat jy hom lief het, dat jy vir God omgee, dat jy in hom glo, maar jy is nog lief vir die sonde, net so saam? Behandel jy ongeregtigheid of verafskie jy die kwaad? Verafskie jy hoogmoed, soek jy dalk nog nederigheid? Is jou geloof nutteloos of is dit ware reddende geloof? Dis wat Jakobus hier wil uitbring.
toets jouself. En die wyse waarop jy dit gaan toets, geliefdes, is dit wat hy van die begin af gesê het. In die beproewinge, in die versoekings, is jy 'n dader van die woord, staan jy op die feit dat jy gered is of nog nie. Geliefdes, in hierdie laaste twee boodskappe het die Here duidelik vir ons kom uitwys dat daar twee tipes mense is. Daar's mense wat kopkennis het. Die Bybel ken, die terminologie, weet, soos 'n kind wat groot word in 'n EG kerk se pastorie. Nog voor enigiets gebeur het hulle getuienis van redding. Want hulle hoor dit wat pappa sê, hulle hoor al die mooi goed, hulle ken die evangelie. En nou, maar hier in hulle harte, baie van daai kinders, het ons nou al gesien, later word hulle waarlik gered. Verklaar en sê ons dat ons geloof het, soos wat die duiwels doen. Ja, ek glo in God, maar ek weet as ek sterf, gaan ek hel toe. En geliefdes, het ons dank oorgegaan om hierdie twee goed te konnekteer. Laat 'n man eendag gesê dat some people will miss heaven by 8 inches. The distance from the head to the heart. Dat ons hierdie twee nog nie gekonnekteer het. Is daar nog goed wat ons terughou? Wat ons nie op die altaar wil sit nie? Is daar plek in ons lewens waar ons die Here nog nie wil vertrou nie? Geliefde, jy weet vanmôre waar jy met die Here staan. Kan niks vir jou doen nie. Ek wens as predikant het ons soos ons doopboekie, het ons 'n boekie gehad waar ons sertifikate kon uitgee vir redding. Dit sou baie lekker gewees het. Jy's gered, jy's gered, jy's gered. Hier's jou kaartjie, maar kan dit nie doen nie. Dis wat ons vir onsself moet doen. Maar dit gaan nie werk wanneer alles hier bly en dit realiseer nie. En nou weet ons weer eens dat elke een van ons gaan sterwe. En die hemelse kondukteur gaan nou nie so onbeskof na jou toe kom nie, maar hy gaan jou kom vra, waar is jou kaartjie? Wat gaan ons antwoord? Wat gaan ons vir hom gee? Het ons die geloof en die werke in hierdie tyd om vir die Here te sê, Here, hier is dit. Hier is my alles wat ek al vir u gegee het. En dat hy dit aanneemlik sal vind. En ons ook daar sal aanneem. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, Here, wanneer ons dink aan hierdie gedagte, besef ons dat dit so maklik is wanneer ons die eie ek wil najaag om die Here in en deur die saak te mis. En Here, is ons nou op hierdie lewenstrein, is ons nou besig klaar, Here, om te reis na die ewigheid. En weet ons ook, Here, dat iewers gaan u ook die kajuit binnekom en ons vra vir ons kaartjie. Here Jesus, mag u asseblief die naprediker wees van u woord. Mag u met ons kom praat uit dit wat Jakobus hier vir daardie kerk en ook so vir hierdie kerk kom opteken het. Here Jesus, mag ons dit vat in ons hart, in ons koppe bedink, maar ook in ons harte kom vasmaak. Here Jesus, mag ons wees dat ons nie gevind sal word met leeb geloof nie, maar 'n lewendige geloof wat deur die wêreld daar buite raak gesien kan word, aangeneem kan word. En Here Jesus, dat dit strek tot eer en verheerliking van U naam.
Dankie Here dat ons U kan vertrou vir dit. En weet Here, dat maak nie saak wat dit is wat ek heidaglik in my lewe vashou of terughou. Dat niks is te groot vir U om ook so in my lewe te kom vernietig nie. Dankie Here dat ons U kan vertrou vir dit. Want ons weet Here, soos wat die knegt geskryf het, U alleen is die volleinder van dit alles.